Welkom hier by Vat die Spoor. Dis die laaste week wat ons wild en jag van Julie op die rakke is. Adri, Kitsof, Botha, baie dankie dat jy tyd gemaak het in jou baie besige skedule om bietjie by ons uit te kom. Jy het jou WRSA wat noem jy daai ding? Dis nie 'n pullover nie. Nee, maar wat is die jurkie se naam? Wat is die regte naam? 'n warm jurkie. Ja, jy het hom aan en ons gaan later daarby uitkom, maar ek dink die groot rede hoekom ons jou 'n paar weke terug gevra het, wil jy nie bietjie met ons kon gesels op die program nie, is jy het vir my kantoor 'n foto gewys van 'n Letchway. Ons gaan nou by die Letchway foto kom, maar Adri is nie net 'n prominente figuurhanke in ons jag- en wildbedryf in die laaste dekade en 'n bietjie nie. Sy's 'n jagter ook. Adri, vertel bietjie vir ons waar dit begin, waar het jy begin jag, wat is die eerste ding wat jy gejag het? En jy het net gesê, jy het bietjie gaan tel, want jy skryf alles neer tot by watse spesie trek jy. Vertel bietjie vir ons, ek dink baie van ons kykers wat jou ken, sal graag hierdie deel van Adri ook hoor. Ja, ek dink en as hulle wild en jag argiewe het, kan hulle maar gaan soek. In 2008 het ek, toe was oom Jan nog met ons gewees, en toe het ek 'n mooi artikel, of ek het 'n interessante artikel geskryf oor my eerste jag, want dit was vir my so anders as wat ek verwag het dit gaan wees. Want ek was by daai tyd, was ek by KwaZulu-Natal Jagters en Bewaringsvereniging en ek was visievoorsitter by CHASA. En ek het al hierdie vergaderings bygewoon by die regering, onthou ons het die jagtersforum gehad wat ons al die vuurwapengoed bespreek het en alles. En toe, een oggend, nadat ons nou die vorige aand weer 'n vergadering gehad het, by ontbyttafel toe sê professor Pieter van die Kerk vir my, en hy was toe CHASA se voorsitter, toe sê hy, my girl, niemand gaan jou ooit ernstig opneem as jy nie self begin jag nie. Jy weet alles van die vuurwapenwet af, maar jy jag nie. En net daar het ek toe teruggegaan na my vereniging toe, ek het my senior jagterkursus gedoen, ek het 3 gewere gekoop van mense af wat Australië toe geëmigreer het, my 3006. En ek het gaan begin oefen op die skietbaan, en voordat ek dit weet, toe reël Pieter van die Kerk 'n jag in die Oos-Kaap vir die CHASA se bestuur. Maar by die skietbaan het hulle vir my vertel, kyk, Koos Barnard het my gehelp, 'n gippie van Rensburg in KZN, maar hulle het vir my vertel, jy gaan die dier skiet, en dan gaan jy sit, en dan gaan jou gids nou eers 'n sigaretjie opsteek, en dan gaan jy wag vir so 5 of 10 of 20 minute, en dan gaan jy loop, en dan gaan jy die bok kry. Dis nou nice. Dis hoe het gaan werk. Ja, sigaret is belangrik. Ja, sigaret is baie belangrik, veral vir die ouens wat nie rook. Maar die ouens van dis hoekom Brent dink jy rook. Miskien is dit die stem. Nee, maar weet jy, die ou wat my toe vergesel is toe Jokkeleroe en hy rook in elk geval. Maar julle, toe is dit nie 'n bok nie, toe is dit 'n vark. Dis toe nou 'n vlakvark. En die ding speel toe nie saam nie. Want ons loop toe, dis vroegoggend, en ons loop en is koud, en ons sien hierdie varkie en ons gaan staan en ons wag en ek hoor hoe hy vreet hy en ek wag dat hy agter die bos uitkom en my neus wil loop en is koud en allerhande goeters. En toe kom skiet. Toe is dit nie so rustig soos hulle vir my vertel het nie. Kyk, daai vark nee. Trek hy daar weg. Hy gaan val, maar hy skree soos 'n maarvark seker skree en ek is hulle sê hy skree al is hy dood seker, maar weet jy, dit was my verskriklik geweest en ek staan daar en ek is in bewerasies en Jokkel, maar Jokkel was die beste. Die Jokkel was net die beste mens wat my ooit op my eerste jag kon gevat het en ja, ek het toe nou die varkie geskiet en uiteindelik toe nou na 'n paar trane het ek toe nou besef maar dis hoe dit werk. Dis 'n vark, dis nie 'n impala wat gaan hardloop en gaan lê 30 meter verder nie. En later die dag het ek my rooi bokkie gekry. So dit was my eerste jaar gewees en daai dag het ek gesê, as ek ooit eendag, ek het die woord blasei gebruik. As ek ooit eendag blasei raak, as ek 'n sneller trek, nee, dan moet ek ophou. 100%. En ek het nou vanoggend gaan tel in my boekie, want ek het so Roland Ward boekie en ek het as iemand begin jag net, dan sê ek vir hulle, asseblief skryf julle so 'n boekie, want jy vergeet die sentiment, jy vergeet die gevoel. En toe ek nou gaan tel vanoggend, ek het nou in die afgelope 11 jaar het nou 20 spesies gejaag. Ja. Wat ek dink baie goed wonderlike voorreg is. Yes, ek moet sê, ek dink dis meer as wat die deursnee Suid-Afrikaanse jagter kan sê. Ja, definitief. Met die hoeveelheid spesies wat jy by ons kan jag. Maar Adri, ek wil terugkom gaan, ekskuus net vir die aankon. Ek wil terugkom na daai Letchway foto toe. Ja. Ons gaan hom op die skerm nou wys en toe jy hom vir my wys en dis hoekom ek graag vir jou wil uitvra en ons het uiteindelik 'n vergadering met Henny in die kantoor gehad en dis ons by Vat die Spoor gekom het is mens neem nie net so 'n foto nie.
Verstaan jy? Dit kom ver as jy moet terugdink miskien aan daai vark se foto toe of 'n paar bokke daarna. Jy weet, dit hang af wie by jou is en nou sit maar die ding neer en jy neem 'n foto en jy gaan aan en soos jy sê met daai boekie, partykeer dink ou terug en Jesus, ek het meer tyd gemaak het en daai foto van jou het my regtig laat dink dat dit wys dat iemand hierdie doen vir die regte redes. Jy weet, vat die bok, sit hom mooi op, druk sy tong terug in sy bek. Kyk laat alles reg is, vee die bloed af en dan maak moeite met die ding. Jy weet, sit hom mooi op, kry die skyline agter en daai is vir my 'n toonbeeld van 'n jagfoto. Is groen gras. Okay, die winter is dit dalk nie altyd moontlik of waar jy jag nie, maar is groen gras en die bok helder in fokus met daai blou lig en die wit wolke. So nee, ek wil maar net sê, dis waar die hele idee begin het om vir Adri te Wonderlik. Dankie. Luister, dit is 'n absolute voorreg om jou hier te hê. Ek het jou eers leer ken toe jy in Fasa was en dit is wonderlik geweest toe jy daar was. Dit was vir ons baie lekker geweest. Dit is 'n lekker tyd geweest. Sê vir my, vertel my bietjie van jou jag. Jy het gesê 3 gewere. Wat is jou gunsteling geweer? Maar 3006 uit en uit. Dis nie eers 'n kwessie nie. Ek het hierdie 3 gewere gekoop hier uit Australië toe gegaan en ek moes al Wat is die ander 2? 'n 303. Ja. My man gebruik hom nou. Okay. Want ek dink mag ek dit sê? Ja, natuurlijk mag jy die sê. eerlikste geweer wat daar is. Hy is mal daaroor. Ek voel ook so. Is dit? Maar okay. En maar jy is baie mense wat baie lief is vir 'n 303 en my man is mal oor hom. So jy weet daar's iemand wat hom waardeer. En dan het ek 'n .22 gehad. Weet jy, dis nog die ergste. Want hierdie .22, hulle het hom 'n haslippie genoem. Jy moes hom die eerste keer toe ek met hom skietbaan toe gaan, toe kan ek nie die ding laai nie en daar was manne op die skietbaan wat my nie kon help om te laai nie. Toe kom nou oom te verstaan, jy trek die dingetjie so uit en dan sit jy een koeltjie in. Jy het nooit naals nie en ek het hom op die ou toe kom gaan ingee want ek gaan hom nie gebruik nie en ek dink niemand wil hom bymekaar maak nie. So ja, maar my 3006 uit en uit. En sê vir my, is daar wat beplan jy nou verder in jou jag toekoms nou? Is daar ietsie? Weet jy, ek probeer nogal om soos ek sê, ek nou 20 spesies gejag. Ek kan nie nou al vir jou sê watter volgende spesies gaan ek jag nie, maar as daar 'n geleentheid opkom wat ek sien maar hier is 'n geleentheid vir 'n jag vir 'n spesies wat ek nog nie het nie. Dan sal ek so 'n jag koop. Ek kry nie hierdie goed verniet nie. Ja. En dit gaan onderneem en wat so wonderlik is, dit vat jou na verskillende plekke toe. Want die Letchwe jag het ek byvoorbeeld gekoop op 'n veiling onder in die Wes-Kaap en ek het dit binne in die Swartberge gedoen. En dit was verskriklik mooi geweest, 'n groot natuurreservaat. Sure. So afhangende van wat oor my pad kom, dan sal ek maar sien wat dit is. Ek is nog bang. Mense het my al gevra, sal jy buffel, sal jy olifant? Ek dink nie ek is al daar nie. Okay. Ek dink jy ons gaan nou op daai olifant storie van jou en Andrew ingaan nie. Nee, ons gaan dit 'n bietjie los. Ons gaan dit 'n bietjie los. As iemand vir Adri raakloop iewers op 'n vra tog vir haar die storie van die olifant en Andrew, maar net vir ons tyd is klaar, maar net vir ons klaar maak wil ek gou vir jou vra. Jy's nou 'n hele tydjie betrokke by WRSA. En ek dink ek het nou vandag toevallige artikel ook daaroor geskryf oor 'n jag wat ek gedoen het oor ek dink die wildbedryf en die jagbedryf het noodgedwonge baie nader aan mekaar geskuif as wat dit 2 of 3 of maybe 4 jaar terug was. Sê gou 'n bietjie vir ons van jou kant af. Ek dink dit was ooit ver van mekaar, maar ek dink as gevolg van die pryse wat ons gesien het wat daar was, kom ons noem dit so, die twee bedrywe het baie nader aan mekaar geskuif. Sê gou vir ons weer eens as 'n siening op hoe wat doen julle aan julle kant en hoe sien julle dit om dit wat julle voorstaan, want julle staan vir die wildboer, want sonder die wildboer is daar nie 'n jagbedryf in ons land nie. Hoe sien julle om daai twee dinge nie net so naby as wat hulle maar nog nader aan mekaar te kry vir die volgende 10 of 20 jaar? Weet jy, as jy praat van die wildbedryf en die jagbedryf, dan sê ek maar weet jy, dis eintlik een bedryf, wat die wildboere en die jagters en die meeste mense wat hierdie nou kyk is nou sekerlik Suid-Afrikaanse jagters. Maar ons moet onthou nog altyd. Ek meen die 3 basiese beginsels van die wildboerdery wat dit so lewensvatbaar maak, is die feit dat dit is die vrye markstelsel. Dit is die feit dat privaat boere of grondeienaars investeer, groot bedrae investeer, en dis die feit dat ons wetgewing het wat ons ondersteun, die veediefstalwet en natuurlik ons grondwet wat volhoubare benutting ondersteun. En dit is jag. So jag was nog altyd deel van die wildbedryf en ek dink mense het op 'n stadium met hulle gevoel dat die wildboere die Suid-Afrikaanse jagter 'n bietjie vergeet. Ek dink nie dit was heeltemal die geval gewees nie. Ek dink daar het ewe skielik daar miskien meer klem is gelê op die wildteelery en die klem is 'n bietjie afgehaal van die jag af. Maar jag was nog altyd 'n
'n basis en 'n pilaar van die wildbedryf. En ons erken volhoubare benutting. Dit was ook toe ek begin het in hierdie bedryf in 2001 en KZN, ek moet dit net gaan bysit, nê. Nou hoor ek van hierdie verskriklike woorde. Ek se woonvergaderings by, hoor ek van sustainable utilization of renewable resources en ek sê dan, ek dink, wat is dit? En dan praat hulle van the outfitters en dog ek, maar wat so kleremakers in hierdie bedryf, jy weet, dit is hoe mense baie keer onkundig is oor die bedryf, maar so die wildboere en die jagters kom al jare saam, en ek dink, die mense het baie keer 'n bietjie klagtes oor die wildboere en oor die pryse en so aan. Dit gaan maar oor die mark. En ek weet ons tyd verby, as ek net een ding kan sê van dit, is dat met al my jare wat ek in Afrika gejag het en wat ek gesien die laaste 30 jaar, is die model wat ons het in Suid-Afrika die enigste werkbare model volgens my. Daar is geen ander werkbare model in Afrika op die oomblik behalwe dit wat ons hier het nie. So of jy daarmee saamstem of nie, hierdie is die werkbare model wat ons het in Suid-Afrika. Die jagters, die wildboere, alles saam is 'n werkbare model. En ek dink wat ons moet doen in Suid-Afrika is om begin opstaan en sê, weet jy wat, dis ons model, dis presies wat dit is, en ons is trots op daai model. En ons werk, dis die model wat oor 50 jaar van jou nog hier gaan wees. Verseker, Hanke, en dankie vir Adrie, dankie vir jou, sorry man, ons tyd is regtig klaar, en ek wil net voor ons groet, dankie sê dat jy hier was, en dankie vir jou, Hanke, maar ek sê vir julle baie dankie. Ek vra asseblief vir die ouens wat daar buite kyk, ons Augustus uitgawe het so mooi krokodil op die voorblad gaan hê en daar's nogal 'n artikel wat ek self gedoen het wat ek dink baie mooi gaan aansluit by presies hierdie laaste paar sinne en paragrawe waaroor ons gesels het. So, dankie dat julle hierso was. Jammer dat ons 'n bietjie langer oor die tyd gegaan het, maar ons sien julle volgende week met 'n splinter nuwe Augustus uitgawe hier op Vat die Spoor. Hanke, Adrie, dankie. Dankie. Cheers. Lekker tee hierdie. Heerlik.